koffiewinkel by die Roots in Potchefstroom nooi jou om familie, vriende of enige spesiale geleentheid by ons te kom vier. Ons glo in die kosbaarheid van elke lewensgebeurtenis. Van 'n intieme byeenkoms saam met vriende tot 'n ooievaarstee, kombuistee of verjaarsdag. Met die grootste verskeidenheid van beskikbare lokale kan ons enige grootte groepe akkommodeer. Met jare se ondervinding in die bedryf is die Roots daartoe verbind om jou te oorlaan met gasvryheid en jou verbeelding aan te gryp. Ons vriendelike diens en heerlike kos wat voorberei word deur ons talentvolle chef sal jou ervaring spesiaal en onvergeetlik maak. Ons glo daarin om die lewe te vier. Daarom doen ons dit behoorlik. Laat ons 'n fees vir jou reël. Wat my opval is die omgewing. Dit is 'n verskriklike lekker atmosfeer hierso. Die kos is uit die boonste rakke uit. Die diens is goed. Die personeel is vriendelik. Die potato wedges is great en 'n mens moet altyd 'n tweede koppie cappuccino drink. Goeiedag. Ek is Selmery. Ek wil jou die versekering gee dat ons jou funksie as die hoogste prioriteit beskou.